achter twee rotsige stranden uit Zuid-Afrika onbekend en onverstuurd voortgeslaan. Worden daar op een goede morgen drie schepen van die Hollands-Oost-Indische Compagnie die tafelbaai binnengezeilerd, met een man aan boord wat bestemd was om die grondsteen van die Zuid-Afrikaanse natie te leggen. Jan van der Riebeek. In die 15e en 16e eeuwe is die wereldhandel deur Portugal en Spanje oorheers. Met die uitbreek van die 80-jarige oorlog tussen Nederland en Engeland teen Spanje, is die Portugese hawens vir die Nederlanders gesluit en hulle het besef dat hulle self na die ooste toe moet vaar om speserye te kry. Daarom het die Verenigde Oos-Indiese Kompanie op 20 Maart 1602 tot stand gekom. Van die begin af was daar by die kompanie 'n behoefte aan 'n plek waar skepe vars water en voedsel kon inneem op hul landtog tussen Nederland en die Ooste. Die matrose het sonder vars water en kos maklik die lewensgevaarlike siekte skeurbuik opgedoen. In 1647 het een van die skepe van die retourvloot, die New Haarlem, gestrand en die bemanning van 60 moes sowat 'n jaar in Tafelbaai bly. Met op terugkeer het hulle met geestdrif van die land in die suide gepraat. Hulle het vertel dat dit 'n vrugbare en beeldskone land is en dat wild en vars water volop was. Boonop kon genoeg slagvee van die kooi geruil word. Jan van Riebeek is as bevelvoerder benoem en op 6 April 1652 gooi hy anker in Tafelbaai met die skepe Dromedaris en Goede Hoop. Reiger het die volgende dag daar aangekom en die laaste twee skepe van die vloot, naamlik Walvis en Olifant, op 7 Mei. Van Riebeek se opdrag was om 'n nedersetting in die Kaap te vestig wat verversings aan verbygaande skepe kon voorsien. Hy moes 'n fort bou wat ongeveer 80 mense kon huisves, tuin maak, vrugtebome plant en 'n mas oprig waarmee syne aan skepe gegee kon word. Jan van Riebeek, wat 33 jaar oud was toe hy voet aan wal gesit het, was 'n pligsgetroue amptenaar en regverdige leier in sy 10 jaar dienstyd aan die Kaap. Met sy koms het hy die Europese leefwyse en kultuur aan die suidpunt van Afrika gevestig. Besoek www.afrikanergeskiedenis.co.za vir meer inligting.